In Lukas 19 vers 1 tot 10 lees ons die verhaal van Jesus en Saggeus. Hoe Saggeus probeer het om Jesus te sien, maar hy kon nie vanweë die skare en omdat hy klein van persoon was. En dan hardloop Saggeus vooruit en hy klim in 'n wilde vyeboom omdat hy geweet het Jesus daar langs sou verbygaan. En wanneer Jesus dan op die plek kom, stop hy en hy kyk op en toe hy vir Saggeus sien, toe sê hy vir hom: "Hey, Shotty, klim af, want ek moet vandag na jou huis toe gaan." En dan ontvang hy Jesus in sy huis en die skare murmureer omdat Jesus dit gedoen het. En daardie dag het daar redding gekom vir Saggeus in sy huis. En dan maak Jesus hierdie groot verklaring in Lukas 19 vers 10. Want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Sommer so uit die hart, uit die mond uit. Ons moet waaksaam wees dat ons opinie van wie Jesus is nie mense verhinder om by Jesus uit te kom nie. Ons moet Jesus nie toestaan sodat soekende mense hom nie kan sien nie. En wanneer hulle moeite doen om by Jesus uit te kom, moet ons waaksaam wees dat ons opinies hulle nie verhinder om by Jesus uit te kom nie. As daar nou een ding is wat nie in die Bybel ingesluit is nie, is dit jou en my opinie. Kom ons beywer ons om 'n rou Jesus aan mense te bied. Nie Jesus volgens smaak nie, volgens my smaak en my voorkeure of my afkeure nie. Kom ons let op na wat Jesus gesê het, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Sommer so uit die hart, uit die mond uit. Vrede vir jou.